Ons almal het 'n idee van hoe die ideale land om in te woon sou lyk. Wil ek so 'n land vir jou? Wil ek nie van jou nie, maar ek sou meer as tevrede en waarskynlik baie gelukkig wees in 'n land waar ek net die basiese kan hê. Ek sou graag in 'n huis wou bly sonder alarms en hoë mure daar rondom, waar ek eenvoudig veilig voel en weet dat my kinders veilig is. In die ideale land kan almal wat wil werk, werk. En die trots en die waardigheid ervaar, omdat hulle in hulle gesinne se behoeftes kan voorsien en hulle self uit armoede kan lig. Ek sou graag in 'n land wou leef waar dinge eenvoudig werk. Water, elektrisiteit, publieke vervoer. Ek sou graag in 'n land wou leef waar die woord ras uitgesterf het, maar waar verskeie kulturele gemeenskappe erken en gerespekteer word en waar hulle vry is om saam te werk en saam te leef in 'n samelewing waar elke gemeenskap in beheer is van hulle eie sake. Hier is nie te veel gevra nie. En hierdie toekoms is moontlik in 'n onafhanklike Wes-Kaap. Ons almal verdien hierdie ideale toekoms. En dit is waarom ons moet stem vir 'n party wat ons drome, ons waardes verstaan en wat bereid is om te veg vir hierdie drome om te realiseer.